Goeiedag aan al ons boere. Geteiltes Leid is halbes Leid. Hierdie Duitse spreekwoord is so van pas op ons boerderysituasie hierdie jaar. Ons wil fokus op hoe belangrik dit is om met jou eggenoot of partner deur so 'n droogte te kom. Ons het in 1997 begin boer, 'n jaar van droogte. Sandduine was om die bosse gewaai. Ons beeste het op huurweiding gestaan. Die verliese van die diere was redelik groot, maar dit is hoe ons twee saam deur die droogte is. Jonk en vol moed en spoed. Baie dinge aangepak, probeer om te diversifiseer. Wilfred het altyd die groot beeld en is praktiese persoon. Ek die admin, finansies en meer die emosionele persoon wat die probleme van die werkers en familie probeer uitsorteer. Die een steun die ander een en saam is ons 'n span, 'n team en het ons tot nou toe alle hoogtepunte en ook laagtepunte oorwin. Die stres wat deur so 'n droogte ervaar word, is taaf. Ons is bekommerd oor ons diere, ons werkers en alles waarvoor ons verantwoordelikheid het. Hierdie gevoel van magteloosheid put ons boere uit. Dit is so belangrik wat die NLU op die oomblik so sterk dryf, die jong boere van ons land wat motiveerd is en wat soveel dryfkrag het aan die dag lê en wat kanse sien om die uitdaging van die Namibiese boerdery aan te pak. Om te besef om niks aan die situasie te kan doen nie, net hoop en vertrou dat ons Hemelse Vader alles in sy hande het. Hierdie geloof gee baie van ons moed en krag om na ons medeboere uit te reik, te help, motiveer en partykeer ook net lekker kuier en saam te lag, soos byvoorbeeld ons maandelikse witvlei veilings. Ons wil julle moed gee, soos die spreekwoord sê, gaan saam as 'n span deur die droogte met al sy uitdagings.